Goeiedag ouders en kinders. Ons gaan nou kyk na onderhoud met 'n superster. Ek dink julle gaan hierdie les geniet. Ek hoop julle ouders gaan mooi deelneem hieraan. Ek het hier boaan geskryf, tydens die inperking is het moeilik om met ander mense wat of te sê sportsterre kontak te hê. Wat ons vandag gaan doen is een van jou familielede gaan voorgee om 'n sportster te wees en jy gaan met hom of haar 'n onderhoud voer. Oké, okay, daar is drie vragies wat ek graag wil hê jy moet aan jou sportster moet vra. En dit is wanneer en hoe het sy of hy in die sportsoort begin belangstel? Wat is die belangrikste prestaties wat sy of hy behaal het? En watter boodskap het sy of hy vir ander jong mense? Goed, kyk mooi na die voorbeeld vanuit die onderhoud. Van die leestuk wat ons te doen gehad het nie gister. Hoe bly jy fiks byvoorbeeld? Kyk, die vraag is in donker geskryf, of jy kan 'n ander kleur gebruik, en dan die antwoord is op 'n ander manier gegee. So hierso is dit in skynsdruk. So hierso is haar antwoord. So skryf jou vraag in een kleur, en jou antwoord van jou sportster in 'n ander kleur. Goed, so hier is op bladsy 117, So skryf jou onderhoud in jou skryfboek vir my asseblief. Goed, so ek hoop jy het dit verstaan. Ek hoop jy geniet die les. Ek sien nogals uit om te sien wat jy hiermee maak. Goed, geniet die dag verder.